Goeienaand, dis tyd vir Fokus. Ek is Lenet Francis Pieren. Baie welkom by vanaand se uitsending. Die misdaadstatistieke dui steeds op 'n toename in veral geweldsmisdaad. 83 mense word volgens die jongste syfers daagliks in Suid-Afrika vermoor en daar is 138 verkragtings. Boonop hoor ons al hoe meer van ontvoerings vir 'n losprys en die sindikate is ook baie bedrywig. Daar is onder meer die boubedryf sindikate, die sindikate wat lang afstand busse aanval, die wat Eskom se infrastruktuur steel en beskadig en nog veel meer na bewering. Talle kenners meen egter Suid-Afrika is nou 'n mafia staat. Maar wat beteken dit? Wat is die implikasies en is die situasie omkeerbaar? Ons gaste vanaand is Chad Thomas. Hy is van IRS Forensic Investigations. Hy is hier by my in die ateljee en Ian Cameron van Action Society sluit via Zoom by ons aan. Baie dankie vir julle albei se beskikbaarheid vanaand hier op Fokus. Ek wil jou gou aanhaal, Ian. Jy sê en ek haal aan, some wonder if we are becoming a mafia state, but I think we are already there. Motiveer dit vir my asseblief. Hoekom glo jy dit? Dankie. Ek dink, Lenet, ek wil sommer begin met moordsyfers. Ek sal nou kom by die georganiseerde misdaad deel, maar jy weet, ek lees die afgelope naweek 'n verslag wat aandui dat net 14,5% van moorde opgelos word in Suid-Afrika. Dis verskriklik, nee. Dit beteken dat 8,5 uit 10 moordsake nie opgelos word nie. Dit beteken daar is 'n astronomiese gros mense wat nooit 'n vorm van geregtigheid sien. En die prominente redes wat uitstaan, en daar kom ek by my stelling, is dikwels een onbevoegdheid, die tekort aan politieke wil en 'n absolute minagting vir meriete, professionele polisieering ensovoorts. En daarom het die polisie en die land, en ons kan nou gesels oor die meriete van wat ek nou gaan sê, het 'n broeiplek of 'n teelgrond geword vir georganiseerde misdadigers om in te floreer. Ek wil net gou hoor wat sê Chad daaroor. Suid-Afrika het 'n teelaarde vir georganiseerde misdaad vir sindikate geword. We have, and one can look at the assumption that organized crime is thriving because of a disorganized police force. But why do we have a disorganized police force? Are all police officers corrupt? No, they're not. Are all police officers lazy? No, they're not. These are assumptions that are made. The real truth is the fact that our police are not capacitated correctly. When one looks at budget, for example, if you take 100% of the police budget and only 2% of that budget is allocated towards the hawks who have to investigate priority crime, and then one looks at over 3% being allocated to VIP protection and security services, one has to ask oneself, is our government serious about fighting crime? Because our police officers are. They just don't have the tools and they don't have the numbers. As jy kyk na die persentasie van geregtigheid wat een na verwys, sê dit vir jou dat daar 'n vertrouensbreuk is, that people just don't have confidence in the system and that they will get justice if they do go to a police station to lay a charge. So looking at the statistics that Ian spoke about, over the last decade, murder has risen by 62%. In that same period of time, the rates of solved murders has dropped by 55% to just 14.5%. In the last 5 years, we've lost 1,000 seasoned detectives, veteran detectives, qualified detectives. You have Minister Becky Cele speaking about putting boots on the ground, recruiting 10,000 people in the last year, but those aren't detectives. Visible policing doesn't solve crime. Proving crime and investigating crime proves crime. So the public are feeling as if they're not getting the service they deserve, but if you think about the police officers themselves carrying 70, 80, 100 dockets, those police members just don't have the capacity themselves. En as ons praat oor hoe toenemend mense uitgelewer voel, Suid-Afrikaners wat uitgelewer voel, dat hulle self nou moet beginne beskerm. Die florering van baie van hierdie privaat sekuriteitsmaatskappye byvoorbeeld, waaraan skryf jy dit toe?
Daar's 'n paar goed, maar ek wil 'n belangrike voorbeeld noem. So daar's die afgelope Vrydag 'n saak teen my gemaak van crimen en juria deur 'n generaal in die Overberg distrik in die Wes-Kaap omdat ek 'n video gemaak het wat sê hoe sy 'n generaal geword het. Nou hoekom het ek dit gedoen? Wel net as ons gaan kyk en ek seker Chad sal met my saamstem, is daar 'n ontsaglike groot hoeveelheid senior beampte, spesifiek offisiere in die polisie wat range gespring het. Dis is amper asof hulle medaljes en range so sweets uitgedeel het. Sy het in 2011 ingekom sonder enige polisieervaring en binne 10 jaar het sy gegaan van brigadier wat sy aangestel is, generaal-majoor geword en sy is somme in 'n operasionele pos sonder enige operasionele ervaring of enige operasionele opleiding. Hoekom noem ek dit? Ek noem dit want dit is die rede wat mense vertroue verloor het in die polisie en dit is die rede wat soveel grondvlakbeamptes, daai ervare beamptes waarvan Chad net gepraat het, so moedeloos raak dat hulle self so gemeenskappe sê, julle moet julle self organiseer, julle kan nie meer alleen op ons staat maak nie, ons wil julle help en ons gaan probeer waar ons kan. Maar ongelukkig is die realiteit van die saak dat die polisie nie die leierskap het of die bevoegdheid om hierdie dinge te doen nie. Onthou, net in die Wes-Kaap, 1 uit elke 3 polisievoertuie is gebreek op die stadium. Ons sit met omtrent 200 generaals en 600 brigadiers. Hulle kos die belastingbetaler oor die 2 miljard rand per jaar om te betaal. Daai is alles geld wat kon gehelp het om speerders aan te stel, om misdaadintelligensie vermoë te verskerp, gesamentlike projekte met gemeenskappe aan te pak. Ja. Minister Talle is beslis nie besig met goeie werk. Een het in sy inleiding vanaand gepraat oor die onbevoegdheid, hy het nou 'n bietjie daarbo uitgebrei, maar hy het ook verwys na politieke wil. Is daar 'n politieke wil, nie net binne die regering nie, maar binne al hierdie ander strukture, die regstelsel byvoorbeeld, om wel 'n ommekeer teweeg te bring? Well, let's talk about political will. South Africa has incredible legislation to fight crime, both normal as well as organized crime. The Investigating Directorate was established to investigate the findings of the Zondo Commission. If one looks at that unit, they should be able to recover an immense amount of money that goes back into the public purse, which could be used for social upliftment programs. Yet when the ID was established, they were only allocated 100 million rand. That's now grown to 350 million rand per annum as a budget, but that is a pittance considering what they're doing. There needs to be an investment made in that unit and in other units, not just within the NPA, not just within the police, not just within the Hawks, but the entire criminal justice cluster that includes the asset forfeiture unit. It includes the financial intelligence center. And if one looks at it as an investment with a return on investment, we can already see that monies have been preserved, and if those monies that have been preserved can be given back to law enforcement, we'll be able to reach the stage of capacity. But one thing we need to understand, General Lebeer was very honest when he said he only has 49% of his posts filled within the Hawks. How is he going to fill the other 51%? He needs money. Yes. So where are you going to get the money from? Government. Government has to buy into this. So na die breek gaan ons bietjie gesels oor die regering se verantwoordelikheid en waar hulle ons as Suid-Afrikaners val. Een bly by ons, moenie weggaan nie. Chad kan nie weggaan nie. Hy is net hierso. Net hierna praat ons verder. Ons is nou terug. Welkom terug by Fokus. Die omvang van misdaad in Suid-Afrika is vir baie mense 'n groot bron van kommer. Ons praat nou verder met Chad Thomas van IRS Forensic Investigations en met Ian Cameron van Action Society. Waarom floreer hierdie sindikate in Suid-Afrika? Dit lyk dan of vir my op elke vlak. Jy moet net bereid wees om te koop of 'n agterdeur te kry, dan is almal genee om saam te speel. Hoekom is dit aanvaarbaar nou? Wel, ek dink ons het klaar 'n bietjie geraak aan vervolgingspersentasies wat verskriklik laag is, maar ek dink eenvoudig Lenet, daar is nie nagevolge nie. Ons sien dat in die staat self is daar soveel korrupsie, soveel bedrog, kriminele elemente ensovoorts, en daar is eenvoudig nie nagevolge nie. En ek wil raak by wat Chad gesê het oor generaal Lebeer voor die breek. Nie soseer oor die inhoud van wat hy gesê het nie, maar oor die valke in die algemeen. Jy weet, baie mense het die indruk in die publiek dat die valke hierdie ongelooflike mag is wat na vore tree wanneer daar dinge is.
En daar is goeie beamptes daar, ek betwis dit glad nie, maar die valke het niks spesiale of wesenlike spesiale opleiding teenoor die gewone speurder op stasie gehad. Dit voel vir my, partykeer met van die sake waarmee ons besig is, of ek beter diens kry by 'n gewone stasiespeurder as wat ek kry by die valke, want onmiddellik, as jy sekere sake gaan ingee by die valke, dan vat dit langer, dit blyk of dit eers deur politieke goedkeuring moet gaan ensovoorts, en vir daai rede floreer dit. Maar kom ons praat net vinnig oor daai georganiseerde misdaad ding rondom vuurwapens veral. As jy gaan kyk na die Global Initiative Against Transnational Organized Crime, sê dit daar's 3.8 miljoen vuurwapens net tussen Suid-Afrika, Zimbabwe en Mosambiek wat gesirkuleer word. En natuurlik in Mosambiek is daar oorlog aan die gang ensovoorts, maar dit is 'n geweldige hoeveelheid vuurwapens. In die afgelope 15 jaar het die Suid-Afrikaanse polisiediens oor die 26.000 vuurwapens verloor. Nou dis nie die 3.8 miljoen nie, maar dis geweldig baie. So op die stadium voer ons georganiseerde misdaad. Jy het jou voete op die grond en is 'n ander blik op wat die polisie vir ons in hulle statistieke deurgee. Waar sien jy is die vrotkolle as jy jou ondersoeke doen en jy weeg op van waar ons was en waar ons nou is? Well, the closure of specialized units within the South African Police Service by SABC created a massive problem because those specialized skills were no longer utilized correctly. A lot of them left for the private sector. A lot of them were used in different sectors of the police. What Ian said about the Hawks is correct. They're the Directorate for Priority Crime Investigation. They should only be investigating priority crime. We need to capacitate stations. Those detectives need to be trained up, and we need to capacitate specialized units at provincial level. We've seen the rollout of provincial investigation units that specialize in commercial crime, organized crime, and serious and violent crime. And we need to get away from this belief that the Hawks are going to come in and solve all crimes. They need to stick to their mandate. They need to be capacitated and concentrate on priority crimes, crimes that impact the state, crimes that impact the fiscus. And we need to ensure that detectives at station level and at provincial level are capacitated within the police service to perform the functions that everybody assumes the Hawk should be doing. Has the government failed South Africans? If one looks at the budget, yes. And in other areas, in terms of accountability, we've heard and we've also seen investigations not only within the police, but within the government structures as well. They say a fish rots from the head down. I think it's very true that when you look at lower echelon crime, if they don't see consequences and accountability at the very top, they think, well, then I can get away with it. Where you used to have one person playing out in a class, you now have 5 people playing out because the other 4 used to stop themselves thinking there would be accountability, there'd be a consequence to their actions. Now all 5 will play up simply because they know that there's a very slim chance. The murder statistics are a very good barometer to look at crime in general because murder is always regarded as the most serious of crimes. And if you only have a 14.5% success rate in murder investigations, what does that say for fraud? What does it say for theft? What does it say for rape and GBV? Maar Ian, dit raak nou aanvaarbare praktyk om as jy byvoorbeeld 'n gebou wil oprig of jy wil ontwikkeling doen, dat jy moet begroot vir omkoopgeld. Ja, en ongelukkig as jy nie doen nie, of as jy nie geld het vir ontsaglike goeie sekuriteit en beskerming nie, dan kan jy doodgeskiet word. Ons in die afgelope week gesien hoe iemand van die Kaapstadse metro doodgeskiet is deur hierdie sogenaamde boumafia. Ons het gesien dat in die afgelope jaar, net in terme van die omkopery en afpersing en intimidasie rondom die taxi- en busindustrie in die Wes-Kaap, hoe daar absoluut niks suksesvolle vervolging was vir oortreders of met oortreders nie. So dit is regtig 'n situasie waar selfs wanneer jy hulle tot verantwoording roep, dan nie opgetree word nie. Vir Kilian Balula, wat die minister van vervoer is hoeveel keer gemaan deur die hof en gesê jy moet optree, hier's 'n probleem, hierdie gebeur met hierdie intimidasie taktiek vanuit die taxi-industrie en steeds het hy niks gedoen nie. So dit is tog asof daar 'n situasie, ek sê jammer, ek klink so negatief, dit voel regtig soos 'n treurmare, maar dit voel regtig asof veral politici net nie verantwoordelik gehou kan word nie. So hulle net
in terme van oplossings, behalwe dat ons moet aanhou om die vletjie te blaas, ons moet uitpraat, ons moet sê wat die realiteit is dit so belangrik dat gemeenskappe hulle self sterk organiseer binne die raamwerk van die wet en doen wat hulle kan om voorkomend op te tree. So na die breek wil ek hê ons moet 'n bietjie daaroor gesels oor wat Suid-Afrikaners kan doen om voorkomend op te tree en wat ons doen om onsself in die proses te bemagtig. Natuurlik ook om onsself te beveilig. Bly ingeskakel, net hierna sit ons die gesprek voort. Daar is nog baie vrae. Kan die omvang van misdaad in Suid-Afrika verminder en selfs gestuit word? Misdaadstatistiek neem elke kwartaal meestal toe, veral geweldsmisdaad. Ons gaste is Chad Thomas van IRS Forensic Investigations en ons gesels via Zoom met Ian Cameron van Action Society. So daar's baie mense en baie kenners en politieke partye wat ook beweer dat alles sal verander. So ons moet net 'n ander regering in plek kry. I can't see that making much of a difference. We've seen at local level where other parties have come in, we've seen coalition parties, we've seen other parties come in on a provincial basis, and if we do see a change at national basis, they've got their work cut out for them. We need to understand that crime is so embedded in our society and our culture at the moment that there's going to have to be a generational change. Tax revolts are not going to help. What we can do is we can try and make a difference in our own communities. We can try and make a difference with the private sector. One must understand that the private security industry employs more active security officers than police officers, the army and correctional services combined. And they are helping to make a difference, and the police are embracing this through the E2 project. The police and the Hawks also need to embrace the private sector expertise when it comes to solving crime. So regime change, it's not going to help very much. What we need is a change in the thought process, and people need to understand that we need to face up to the challenges and find solutions through public-private partnerships. Waar laat dit Suid-Afrikaanse burgers dan een? So ek voel sterker oor dat 'n mens alle remedies wat jy moontlik tot jou beskikking het moet uitput. So ek dink is krities dat ons deelneem in verkiesings. Ek dink is belangrik dat jy op grondvlak betrokke raak by buurtwagte, plaaswagte, gemeenskapspolisieering forums. Dit is belangrik dat jy deelneem in wijksraad kwessies ensovoorts. Ek dink is ook belangrik dat jy goeie verhoudings bou met mense, maar die kern vir my begin daarby dat gemeenskappe hulle self moet organiseer. En dit gaan nie noodwendig vir ons dadelik 'n toename in vervolgingspersentasies gee nie, maar net die groot meerderheid mense in Suid-Afrika kan nie iewers anders heen gaan nie. Jy weet, ek was nou die aand toe praat ek in Rocklands in die Kaapse vlakte en daar's astronomiese bende geweldprobleme en dit was vir my so inspirerend om te luister na die mense wat net sê ons is hier om te bly, ons kan nêrens anders heen gaan nie, so ons sal aanhou soek vir oplossings tot ons dit kry. En ek dink ons moet met daai gees met ons onsself organiseer en ons moet ook onthou dat die groot meerderheid mense in die land is goeie mense. Almal is nie kriminele nie, so ons moet hoop vind daarby. En ek dink dan laastens wat vir my krities is as daar verandering sou kom, politieke verandering sou kom, is dit baie belangrik dat wie ook al dan betrokke is by die regering, die vermoë het om regtig hierdie goed te bestuur. Dit is belangrik dat ons nie van mense professionele politikuste maak nie, maar dat ons eerder professionele mense politikuste maak. Verstaan jy? Dit is vir my krities en ek dink as ons daai benadering gaan volg met watter kwessie ook al, of dit nou misdaad of iets anders is, dan kan dit net beter raak. Kyk, die ANC is besig om so vrot werk te doen van hierdie goed, dit is moeilik om dit nog slegter te doen. Maar verduidelik vir my, want daar's nou van ons kykers wat wonder, as een sê, gemeenskappe hulle moet hulle self organiseer. Ek kan nie op 'n buurtwag gaan sit en patrollies byvoorbeeld doen nie. Ander een sê, maar ek wil nie 'n wapen besit nie. Wat bedoel jy as jy sê, julle moet julself organiseer? So ek gaan 'n lekker voorbeeld neem wat ek nou geleer het en dit was by 'n groepie van 7 moslim tannies ook in die Kaapse vlakte. So jy gaan nou vir ons dit sommer leer.
Ek gaan dit vir julle leer. En ek stap saam met 'n ander groepering die oggend in 'n area wat regtig ernstig getuister word deur bende geweld. En ons stap deur een straatjie, maar die straatjie lyk anders as ander strate. Die straatjie is skoon, dis netjies, dis doodstil. Jy sien niemand sit op hoeke nie. Daar's ook geen graffiti daar nie. Maar buitekant is daar 'n interessante verskynsel. Soos die son opkom, is daar 7 tannies, party nog in hulle japonne, ander reeds aangetrek, besig om hulle sypaadjies te was met warm water en sunlight seep. Hier's 'n belangrike boodskap hierin, want as 1 of 2 bure dit begin doen en die volgende een begin dit ook doen, dan word dit 3 huise en kort voor lank word dit 6, 7, 8 huise en op die ou end is dit 'n hele straat wat skoon gemaak word. En as dit die mentaliteit is waarmee ons dinge benader, dan hoef jy nie noodwendig altyd 'n patrollie te ry of in 'n konfrontasie met 'n misdadiger te wees nie. Jy kan deel wees van die kommunikasiestruktuur. Jy kan seker maak dat daar nie vullis gestrooi word in jou straat nie. En dit is die gees en die benadering, glo ek, wat meer van ons moet begin volg. I recall in the 80s there was this saying, each one, teach one, an injury to one is an injury to all. We are all affected. Ons kan nie uit die water staan en sê dit raak my nie. Jou laaste gedagtes binne 30 sekondes van wat moet ons as Suid-Afrikaners doen om te verenig en onsself voorkomend te kan optree? Don't hide behind your walls in suburbia. Think about your neighbours in informal settlements and townships that are suffering just as much, and support any initiative that will restore pride as a South African in us South Africans. Chad, Ian, baie dankie dat julle vanaand hier by ons op Fokus aangesluit het. Dankie ook vir al die terugvoer. Ongelukkig is dit al vir vanaand. Onthou, indien jy die uitsending wel misloop, Fokus is steeds op YouTube beskikbaar. Ons groet dan tot volgende Woensdag aand om 7. Sien jou dan. Totsiens.